Yolanda woon in New York. Sy werk vir Yahoo. Sy gaan kyk graag hoe speel die New York Yankees bofbal. Maar dit is nogal duur en sy is glad nie ryk nie. Op 'n dag het sy besluit, genoeg is genoeg. Dit het tyd geraak om aan te beweeg. Hierdie geel uisterperde van New York, wat heeldag sulke harde geluide maak, raak nou een te veel vir my. Ek dink ek gaan verhuis na York in Engeland. Ek wil graag my drome bewaarheid om eendag briljant te wees met ijskaats. Yolanda reis na York. Sy sit rustig en doen navorsing oor die beste plekke om te leer ijskaats. Sy besef dat dit 'n ijslike droom is en dat sy nog 'n paar plekke moet besoek en met 'n paar mense sal moet gesels. Terwyl sy nadink, speel sy met haar jojo. Die mense in York is baie vriendelik. Hulle nooi haar om saam met hulle die kasteel te besoek die volgende dag. Yolanda kan nie wag nie. Sy het 'n heerlike dag saam met haar nuwe maats by die kasteel. Hulle wys vir haar elke toring. Sy merk op dat daar baie van die meubels en oudtydse wapens met yster gemaak is. Dit was een van die mees algemeenste metale. Hulle maak ook die lemme van ijskaatse met yster en vyl dit vlamskerp. Yolanda leer elke dag nuwe dinge. Jong Yolanda, ons sal jou eerder aanraai om IJsland toe te trek. Die mere en riviere is die heel jaar vol ijs. Dit is die perfekte omstandighede om jou droom waar te maak. Maar eers, 'n bietjie oefen. Lach haar maats. Aanbeveling van haar maats sluit sy aan by die gymnasium in York. Sy begin sommer dadelik hard te oefen om haar droom te bewaarheid. Niks in die lewe kom maklik nie, Yolanda. Maar daar is een plek wat jy beslis moet gaan besoek voordat jy op pad is na IJsland. Die Yeti op Everest het altyd kosbare motiverende boodskappe. Hoor sy die eienaar van die gymnasium van binne roep. Sy is vreeslik opgewonde. Is jy die Yeti? Jy lyk vir my so bietjie stekelrig met daardie ystervark penne op jou rug. Yolanda skrik toe sy die ystervark sien. Nee, ek woon maar net hier en wys die weg aan vir mense. O ja, en hulle het ook baie lekker reis waarin ek smil. Hier in die Himalaya gebergtes. Die wyse Yeti woon by die voet en end van die Everestberg. Gaan kyk maar self.
jy sal nie spyt wees nie. Antwoord die eistervark. Jetties en eistervarke, ek dink ek is besig om mal te raak. Mompel Jolanda, terwyl sy voortbeweeg. Jolanda, ek het gehoor van jou ijslike droom. Aanhouer wen. Die lewe is 'n reis. Leef elke dag voluit. Vergeet van jou verlede. Jou toekoms lê en wag vir jou. Jy is baie wys. En daar verdwyn die yeti so vinnig soos hy gekom het. Jolanda is vol energie. Sy voel sommer soos 'n eistervrou superheld. Sy besluit dadelik om vir haar 'n woning te gaan soek in Reykjavik, die hoofstad van IJsland. Dit is so waar die wonderlikste plek waar ek nog ooit kon oefen om te ijskaats. Kyk, ek kan al met my hele lyf in die rondte draai. Om vorentoe te beweeg, raak al hoe makliker. Tikkie draai, raak nou sommer kinderspeletjies. Konsentreer, hou vas, en in die rondte. Sjoe, nou is ek daar 'n poot uit. Dankie, dankie. Lag Jolanda as sy dink aan haar medaljes wat sy gaan inpalm. Ek het my nou daarom vergaap aan al jou rondom talies, Jolanda. Sê ijsbeer. Ei. Ei. Die lang ei en die kort twee klank ei klink presies dieselfde. Maar wanneer hulle in woorde gebruik word, het dit ander betekenisse. Kom ek verduidelik. Rys. Ek eet curry en rys. Ons gaan op reis na Amerika. Lei. Hy lei aan pyn, want hy het sy been gebreek. Hy lei die hele klas om die beste te wees. Ys. Ek gooi ys in my koeldrank. Sy eis baie geld terug van haar fonds. Indien woorde dieselfde klink, maar verskillend gespel word, noem ons dit homofone. Hierdie geskaatsery het darma vir Jolanda vreeslik moeg gemaak. Sy gaan sit rustig op 'n eisterstoel en geniet haar drankie. Op die eistertafel staan daar twee lang groot glase koeldrank. Klein letter
ei klank. Begin by die kolletjie. Af om die glas se boepie te vorm. Dan weer af met diezelfde paadjie om die glas se steel te vorm. Die ei se sterkie. Hoofletter ei klank. Begin by die kolletjie en maak die linkerkantste rand van die glas. Begin by die regterkantste kolletjie, regterkantste rand van die glas en af om die steel te vorm. Die ei word soms uitgespreek as j, as ons Engelse woorde leen. Jolanda het voorwaar haar droom nagejaag. Het jy 'n droom? Maak seker dat jy dit bewaar het.